Psalm 19, een paar gedagtes oor hierdie lieflike, wonderlike psalm. Jy kan ook gerust dit deurlees, voordat jy verder luister na hierdie paar gedagtes. Maar jy kan ook terselfde tyd psalm 8 weer lees, wat ook iets van die heerlikheid van God weergee. Nou die perspektief wat David in hierdie psalm het, is dat hy het by nadenken oor die uitspansel en die aarde en die son, as ook die volmaaktheid van Godse woorde, tot inzicht kom oor sy eie sondes, en daar is by hom 'n versigting dat hy in sy gedagtes en sy woorde vir God aanneemlik sal wees. Wat 'n heerlike psalm. Dit loop een pad vanaf die hemele, deur die woorde van God en deur ons sondes tot by aannemelikheid by God. Die skrywer merk op dat die hemele verkondig heerlikheid en die werke van God. Dag en nacht gee onhoorbare boodskappe aan mekaar deur. En die son het sy Godgegewe plek en sy Godgegewe rol, en hy voer dit getrou uit. Deur sy majesteit en deurdringendheid en gereeldheid gee die natuur boodskap deur van God se grootheid en sy heerlikheid. Dan praat hy oor God se woorde, sy wet en sy voorskrifte, hulle is volkome. Hulle verkoek 'n mens en gee vir jou lewenskrag. Sy bepalings en of sy commands, hulle is verseker, gewis en betroubaar. Hulle gee wysheid vir eenvoudige mense en hulle maak hulle verstandig. Sy bevele of sy laws, hulle is reg, hulle verbly of hulle bring vreugde voort in mense se harte. Sy opdragte of commands is duidelik of regverdig of just. Het verlig die oor, het gee insig vir die lewe. Dit maak mens verstandig. Dit maak een mens verlig in die verstand. Sy gebooie suiwer, dit bestaan tot in ewigheid en een mens moet eer en vrees daarvoor hê. Sy voorskrifte of sy judgments is reg en regverdig en kosbaarder as goud, soeter as honing. En as 'n mens jou daardeur laat waarsku, dan is daar 'n groot beloning vir jou in. Ten opsigte van sonde en afdwalings, ons bemerk nie ons eie afdwalings nie. Ons verstaan nie ons eie sonde en ons eie oortredings nie. No one can see own error, sê een vertaling. Hy vra vir God vryspraak van verborge of onbewustelike sondes. Dan vra hy God moet hom bewaar van opsetlike en moedswillige sondig. En hy vra vir God, hierdie sondes moet hom nie heers nie, moet nie oor hom heers nie. En dit is interessant, sonde heers oor 'n mens. Dan pleit hy dat die gedagtes, dit is die innerlijke verborge dinge in sy lewe en sy woorde, wat die uiterlijke en sigbare dinge is, vir God sal aanvaarbaar wees, want die Here is sy vastigheid en sy verlosser. Nou, opsommend wil ek sê, as jy beïndruk is deur die majesteit en die magnifiekheid van God se skepping, of deur die onuitputlike wysheid van God se woord, laat het jou lei tot die besef van die aard van jou eie sondigheid en die hinkering dat jy in gedagtes en woorde vir God wel behaaglik sal wees.